Carbars, baby, what's some Carbars? No introduction needed, man. It first snacks. It gaan ek sê jy is welkom hier by Carbars. Dames en heren, luister na die man in die achtergrond. Luister na die boodskap. Luister na die vibe. Luister na die feeling. Dit sê vir jou klaar, ons skree diepte. Al die pad van die 7405. Big B forever. Voor ek begin om te rip, kom ons maak open gebed. Ek sê dankie vir liefde, familie, God maak op my oor, laat ek sien wat ek het. Ek was getrip, gevang soos een vis in een net. Ek het verlang naar die kerk, toe was ek gered, myself gebevind op een trek. Nou sê ek die man van sy werk. Hy sê, wat sê die hoog? Ek kan nie klaar nie, hoe loop dinge? Hy sê, my eerste, hoe voel het om met ons te wees? Jo, ek kan, om jou die waarheid te sê, ek was overwhelmed met excitement, bro. Want dit is iets wat nou al vir so lang wat julle die platform beskikbaar het, is iets wat ek graag langer wil opgewees. So, vir my self, voel amper soos, is het droom wat waar raak, man. Ek is blij, man, Dankie, man. Voor ons ook altijd is lekker nice om nieuwe mensen, nieuwe artists te meet, en nieuwe talenten expose. Uitstap, Big B forever, is daar enig iets diep omtrent die naam, enig iets, of is het net, het het net gehappen, of is daar een story achter dit? Die tyd wanneer ek die naam likes te sê created, het was so diep, het was more or less looking for a cool name, okay. At the time being, okay. But soos die jare progress het, soos ek gemature het, het obviously gain some meaning, en op die oomblik sal ek graag likes om te dank, te bedoel, om a blessing te wees, to be a big blessing. Dit kan bedoel net wat jy wil hê. Correct, correct. My laaste vraag vir jou is, is daar enige, wat het jou gedryf na muziek toe, en vir hoe lang doen jy muziek? Wow. Was in die jaar van 2023. Op die jaar doen ek muziek vir 15 jaar met bro. Ja, it's quite a long time. En ek dink net my as a gift from God, man. Ek kan nie sê iets het my gedryf hier. Sy weet somtijds dinge gebeur net, man. En sy kan nie altyd alles explain nie. Om vir hier te sit en te sê so en so en so. Maar die waarheid is, as meer van my life experiences. En ek voel dat ek was altyd maar a poet. En die ways van myself te express was maar altyd om painting en blij te sê. Ek hoor. Die was my therapy en of course het ek een story om te vertel. Definitief. En dat is die beste way ek het kon doen. Praat van story vertel, jy weet hoe wekie sit op, drink jou waterkie, die hoort sê, het is warm. Ons gee jou beat, Esther, jy luister om, jy begin en jy vertel vir ons jou story. Laat ons gaan. Vou, as moet weet wie ek was, hulle sal weet as ek kom in die klas en dinge gebeur as ek kon in die skag en dak ook die, jesus, ek het die week vast is, niks van niet, moet kom in die badse, jy se voel, kol in my badse, ken van die struggles gewas in die badsies, kentastis, tussen die los en die vast is, moet tussen die boom en die pas is, ek is uit klonk wat die skoot en gepas het, ek wil ook ingepas het, uitgestaan moet weer gaan vast het, ek het nog skeletons binnen my kas en degos, wil en bekend in die pad en kan so staan, ek het gedala, nou wil die repeties hulle benader, ek maak naam, binnen die palen, rye rippe om, binnen die palen, rip van ogen, binnen die aanen, en as ek kom, broe, kom met betaling, en as ek kom, kom in die waarheid, amal die leidtjes, hulle sal hy verstaan, PhD awards, binnen my krale, kot en feest, en op, binnen my talen, sy kan traai, kam in die skale, hy is so high, wat ek kam in die halie, my vader, ek's binnen die skrifte, in die psalms, reach my goals, they calling me Haaland, sy kan haat, smooth net Alan, ek en ek slay nie, ek score, en sal ek rippe, like, wat's jou orde, my die nou kyk, wat het dreig, oor die bode, wat ek jou spot, as ek trap in jou kolen, man, koer in die voordat, amal my neighbors en kinders en tonus, sitting ek speel vir die storm is ek sin vormen, ek is hy klong in die province, jyre boos my soores ken van swakere, endures ek was skaaltoon in die toerings, die is vir kaaf staat in die toerings, ek fiets kaaf kom met hoorings, die is die downstop hard hoorings, die is die deerdruk, gaat vooruit, die is die swakere, wat soelik die is die piece, blijf is tot keila die 7-4 en 0-5, ja, die is die klim op beats en maak eina, ek is uit die iets, ek is synig, die is die nummer syns is het syns, ja, die kaapse vlak is onveilig, ons moet my liewe soos pijdig, van niemand wie door het eindig, sy is my die hond van die grond, sy is my die hom in die bom, sy is die verkriem in die rong, druk ook een klom in die drom, kyk dat hoe vrom wil ek hom, you wanna blow, druk ek een kom in jou mond, los maar die dinge like dom, ek het saluut, maak jy saak wat ek aan om, a weapon,
bonjour, salam alaikum. As ek sê om is het kom, die wat wil kom kan kom. Waarom my ek is hy hond, amal is gouds en bons. Kijk hoe speel dom tien dom. Dis wat hy brein klong, van hy boosman, van hy kelletkin en hy kooi. Dis wat hy afkoop, van hy skerrelkin. Moenie worry girls, wil ek mooi. Nog een van my mensen, Kaap staat vir die flitse. Sunday service in die keken, hy Big B is die beste. Oor ons waar kom is het dit, hulle sê die poort weer mis. Druk ons hy kop in die pus, hulle gooi socks is lig. In die achies, hy koos op haar lig. Vier speeches, as fok op aan dit, daar Bean Street. Ek wil God ook aan bid, gebied sê. Maar sy koppel aan niks, release iets. En die top is aan dit.